Goeiemôre, ons is steeds besig om te gesels oor ons tema waar ons bewus word van God se teenwoordigheid en hoe ons ook reageer wanneer ons bewus raak dat hy hier is, dat hy altyd hier is, oral waar ons gaan. En ons gaan nou vir 'n wyle stil staan by die verskillende gebedsposisies. Ons het al reeds so 'n paar van hulle na begin kyk en begin kyk na wat dit beteken om te kniel voor die Here. Ons het gesien hoe Jesus in smeking is voor die Vader, daar in Markus 14 in die tuin van Getsemane. Ons het die bekende teks uit Jesaja 45 vers 23 na gekyk, wat dit beteken om te kniel en te erken wie God is, wie hy is, omdat hy die een is wat regeer oor die ganse heelal. En dan is daar ander tekste wat vir ons ook help om iets te besef van wat ons besig is om te doen wanneer ons kniel voor die Here. In Esra 10 is daar 'n huilende belydenis voor die Here. Nou Esra is die profeet, priester wat betrokke is in die herbou van die tempel. En wanneer hulle ook die wettekodeks ontdek daar in die ruïnes in Jerusalem, as hulle terugkeer uit ballingskap, dan lees hulle hierdie wet en hulle kom agter dat hulle skuldig gestaan het voor die Here. En dit was die rede vir hulle ballingskap. In Daniël 6 sien ons die gesig en die rigting wat hy kyk in Jerusalem se rigting wanneer hy in intersessie is. Net soos Paulus wanneer hy ook die bekende gebed in Efesiërs 3 bid, wanneer hy sê, daarom kniel ek voor God die Vader. En dan gaan hy in 'n intense intersessie in, terwyl hy self in gevangenskap is, terwyl hy ly, omdat hy ook dan hierdie mense wil bemoedig en hulle vertel het van Jesus, kry hy swaar. En daarom gaan hy in 'n knielende houding ook voor die Here. Ons het gekyk na om gebo te staan en saggies op jou bors te slaan, die tollenaar se houding voor die Here. En hoe dit ons daar ook gehelp het om iets beter te verstaan wat dit beteken in hulle as 'n vorm van rou in die ou mense van die ou nabye Ooste, die Jode veral. En ons het vir mekaar gesê dat God kyk na die gesindheid van ons hart. So ons gaan nou so 'n bietjie na 'n paar nuwe tekste kyk en 'n nuwe paar posisies. Baie keer wanneer 'n mens in aanbidding voor die Here is, en ek dink in eredienstye, veral sal die prediker gewoonlik iewers sê, kom ons buig ons hoofde in gebed. Sonder dat ons dalk staande posisie is, ons sit dan gewoonlik die meeste, maar om dan iets vir ons daarvan te sê. Nou die Bybel leer ons ook daaroor. 'n hele klomp tekste, ek het 'n hele klomp gaan soek. Jy kan self ook as jy in jou eie stilte tyd wil gaan opsoek en jy net 'n snapshot vat van hierdie video greep nou en jy kan dit 'n bietjie verder in diepte gaan opsoek. Geweldige klomp teks wat vir ons vertel hoe die Here se mense voor hom buig, 'n liggaamsposisie inneem om te buig. Het sy hulle staan, het sy dit is wanneer hulle in 'n knielende posisie dan laer gaan voor die Here, maar hulle sak af en hulle buig voor die Here. Om voor God te buig, sien ons ook al in Eksodus 24, waar hulle by Sinaï bymekaar is, en dan sê die Here vir Moses, as die volk nader kom, en as julle nog ver is, moet julle al voor my buig. En dan moet die volk daar wag, sê die Here, julle moet vassteek, en dan kan jy alleen nader kom. Dis daai buig en erkenning, dit is soos wanneer 'n mens 'n respekvolle buig het voor die Here, en dan in afwagting is voor die Here. Dan gaan God alleen met Moses in gesprek, en dan moet hy terugvoer gaan gee aan die volk, maar hulle moet stil bly staan in 'n gebo liggaamsposisie, totdat Moses klaar gepraat het. En so dit baie keer dan dag vir dag gebeur, wanneer Moses uitgegaan het na die berg toe die mense by die ingang van hulle tente gaan staan, juis met 'n gebo houding, om juis in respek ook uit te sien as Moses terugkeer. Nog 'n posisie wat ons na kyk is daai nagtelike smeek. Baie van die klagpsalms sien ons dit, wanneer mense hulle hande uitstrek in gebed. Is selfs 'n wakker lê. Dawid skryf al in die vroeë psalms ook daaroor, daai wakker lê in die nag voor die Here, daai nagtelike worsteling wat ons baie keer sien die psalmdigters het voor die Here. En een van my gunsteling tekste in Psalm 77, waar daar staan, in my nood soek ek hulp by die Here. Ook in die nag bly ek my hande in gebed uitgestrek, sonder om moeg te word.
maar ek vind geen troos nie. Ek dink aan God en ek sug. Ek dink na en ek is verslae. U laat my wakker lê, ontsteld en sprakeloos. Ja, dis 'n smeekende gebed. So, dis baie keer vir ons 'n vreemde, vir baie mense 'n vreemde gebedsposisie om uitgestrekte hande te hê voor die Here. En ek dink dat dit vir ons gaan help om jou geestesoog regtig in te stel. Vir my is dit baie keer 'n oomblik wanneer ek sien ander mense dit doen, 'n besef ook van hulle tipe spiritualiteit, maar hulle oomblik wat hulle regtig in diepe kommunikasie met die Here is. En dit het my gehelp om self ook die vrymoedigheid te neem. Want in daai oomblik is dit jy en God. 'n Mens trek nie jou hande uit sodat ander mense kan sien of jy kan oulik lyk vir ander mense. Dit gaan oor 'n posisie en 'n stuk kommunikasie en 'n houding wat jy met die Here het. En dit het 'n swaai in my kop gebring om dan te besef wanneer iemand dit doen en ek sien iemand doen dit, om dan die Here net in daai oomblik ook aan te roep en te sê, Here, daardie kind van U is nou so erg voor U. En om dit te kan waardeer en dit dan kan aanvul. Wanneer ons by die spiritualiteite gaan stilstaan, gaan ek juist daarop ook klem nie, dat ons baie keer verskillende spiritualiteite het. Ons probeer in Konoe en gemeente juist aan al die spiritualiteite geleentheid te bied binne in 'n erediens se vloei. Miskien kom jy dit nie agter nie, ons doen dit al vir jare so, maar ek gaan dit 'n bietjie meer verduidelik, want ons het iets om vir mekaar te gee. Jy kan iets waardeer iemand anders te doen. Nie almal steek hulle hande in die lug op nie, dit het te doen met jou eie persoonlikheidstipe ook. En dit is oké, want die Here ken jou hart. Hy ken die gesindheid van jou hart en dit is baie belangrik dat ons dit ook so moet onthou, mekaar daaroor moet respekteer en ruimte gee. Maar ons het iets om by mekaar te leer, ons het iets om by mekaar te kry. Ons kan onsself ook verryk deur ander se gebedsposisie te waardeer. Dan sien ons ook in die Bybel dat daar oomblikke is waar mense gaan lê voor die Here, hulle aangesig laag teenoor die grond. Ek het nou so onlangs ook gesien 'n nuusgreep oor die paus, dat dit een van sy posisies is. Ek dink elke paus ook voor hom wat gaan lê voor die Here. Dis dalk ook 'n vreemde gedagte en ek self doen dit gereeld wanneer ek in aanbidding is of intree vir die gemeente of siek is, so om te gaan plat lê met my aangesig op 'n mat voor die Here. Ons sien dit in Esra 10. Ons is weer terug by Esra. Ons sien in die Matteus weergawe van Jesus gebed in Getsemane dat hy gaan lê, gaan bid met sy aangesig teen die grond. In Joshua 7, 'n teks wat ek graag vir u wil wys, lees ons vers 6, die volk se moed is gebreek, hulle het 'n groot nederlaag gelei, en Joshua het sy klere geskeur en tot die aand toe met sy gesig op die grond gelê voor die ark van die Here. Hy en die leiers van Israel, hulle het stof op hulle koppe gegooi. So dit is so kollektiewe liggaamshouding. Dit is nie net Joshua alleen nie, hy en die leiers van die volk gaan lê voor die Here in aanbidding en in smeking, want hulle het 'n geweldige nederlaag gelei. Gaan lees 'n bietjie daai Joshua teks. En jy sal sien, die rede hoekom hulle dit gedoen het, was regtig om voor die Here te gaan smeek in aanbidding en aanwagting. Ons sien natuurlik ook jou ou bekende gedeeltes in Eksodus 3 en 6, wat ons reeds by stil gestaan om jou gesig te bedek en toe te maak voor die Here. Juis in eerbied en respek. In Eksodus, wanneer Moses die verskyning van die Here sien in die brandende bos, doringbos, ons noem dit 'n braambos, dan bedek hy sy gesig. Jesaja 6 is die serafs, daai hemelwesens wat die Here dien. Hulle het 3 pare vlerke, 6 vlerke, met 2 van hulle bedek hulle gesigte uit eerbied vir die Here. So dit het ons ook geleer om 'n gebedsposisie te hê, om ook ons gesig te bedek voor die Here. In Jesaja 30 vers 15 staan daar so: die Here my God, die Heilige van Israel, gesê: as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en in vertroue hê. Dis daai oomblik ook wanneer jy in afwagting is. Gebed is nie altyd net om iets te sê nie, of om iets uit te roep nie, maar baie keer ook te stop en te wag op die Here. Ek dink dis iets wat ons baie keer moet leer, en baie keer is dit nie net ons gesig of ons oë wat ons moet toemaak nie, maar ook ons mond, sodat ons net kan hoor wat die Here vir ons sê, ook in ons binneste. En dan die uiterste ander pool daarvan is om jou stem te verhef en 'n uitroep tot die Here. Dit beteken nie om te gil op die Here nie, dit beteken om uit te roep. Die Here sê vir Jesaja,
In Jesaja 58 sê hy, roep uit volle bors, moet niks verswyg nie, laat jou stem hoor, duidelik soos 'n ramshoring. 'n roep na die Here, 'n smeek na die Here. So ons het 'n stil wees, om amper jou gesig en jou mond toe te hou in gebed, maar ook dan baie kere om uit te roep na die Here. Ook in Eksodus 3 sê die Here van Moses, ek het die hulp geroep van my mense gehoor. Ek het hulle krete gehoor, staan daar eintlik letterlik. So dit is dalk ook baie keer vreemde goed vir ons, maar om te gaan staan. En ek dink aan die afgelope droogte wat ons gehad het, die knellende droogte, het ons gesien en die krete namens ander mense ook uitgeskree en gegil na die Here in ons smeekgebed vir reën. En dit is 'n bekende Bybelse manier om regtig voor die Here ook vir mekaar in te tree. So kom ons gaan oor in gebed. Kom ons bid saam en ons maak ook dit 'n smeking voor die Here. Jy kan stil word, jy kan sit, jy kan kniel. Bid saam met my ook hierdie gebed voor die Here. Here, ons kom na U toe vanoggend in afwagting. Ons wil erken dat U die enigste Here is. Ons buig voor U. Ons sluit ons oë uit respek. Here, as ons gebore is dit om te erken dat U die enigste Here is. Maar saam met soveel mense wil ons in hierdie tyd ook uitroep na U toe in afhanklikheid en gil. Here, kom gryp in. Die syfers, Here, wat so styg in hierdie tyd van mense wat siek raak as gevolg van hierdie virus. Soveel mense wat in nood is as gevolg van die ekonomie wat val en net 'n spiraal af, Here, in 'n put ingaan. Ons kom pleit, ons kom smeek vir wysheid en insig vir die leiers. Dis tyd dat ons op, Here, die vertroue wat ons in hulle het, uitgedaag word. Ons wil ons vertroue in U stel. Ons roep na U. Here, ons trek ons hande uit na U in smeking. Kom gryp in. Kom gryp in. Bring die hand van heling en herstel en genesing, soos wat net U kan. U, Here, bepaal die draaipunt. Maar as kom pleit, Here, moet dit nie langer uitstel nie. Dis ons gebed en ons smeking in Jesus se naam. Amen. Mag die Here vir jou verder in hierdie dag seën. Ons gaan Sondag 'n bietjie verder gesels oor wat dit beteken om met jou hande ook te bid en die sekere dinge wat ons met ons hande doen. So Sondag gaan ons 'n bietjie verder daarby stil staan en Woensdag net ons volgende Woensdag gebedsposisies ook afsluit in ons tema daarvan. 'n Baie geseënde dag vir elkeen. Amen.